Is nooit iets in die huisie. Mense, ek paniek. Ek paniek nou. Want is nooit kos in die huisie, maar en nooit nie dat ek lus is om kos te maak nie. Baba het letterlik nou net vir my gebel. Hy is hier in minder as 'n uur en as sy kos reg is, gaan hy vir my bederf met 'n massage die week. Maar julle, ek het minder as 'n uur om iets bymekaar te sit, maar julle weet mos ek lus nie vir kos te maak nie. So ek het besluit, Wimpy Glengarry, hulle doen takeaways. So ek gaan nou gou ietsie bestel op Uber Eats of Mr Delivery van Wimpy Glengarry. Gaan 'n feest bestel vir baba, want ek het baie my man baie lief en ek weet hy gaan my bederf as ek vir hom lekker kos bymekaar sit. So laat ek die bestelling deursit, julle. Mense, al wat ek so vir het is net leë bord en leë potte. Die driver is op pad, maar my man is ook op pad. Maar ek hoop die driver is hier voor my man. Dankie, Wimpy Glengarry. Julle, ek dink julle is besig om my verhouding en by alles te red. Die driver is hier. Hallo, driver. Here's your order. Thank you. Thank you. Oh my goodness. Ja. Mense, my man is nog hier nie, maar ek het nog nooit so baie gekook in my lewe nie. Aan hierdie harte. Genade. Maar anyway, Wimpy Glengarry. Julle sê my vandag, wag. Ek moet alles in het ingooi. Die evidence moet ek wegsteek. My man. Kom. Kom, sit by die tafel. Jy lyk baie honger. Is fyn, los dit hier op, is warm. Ja. Kom, ek kos raak, ek wag al lank vir jou. Ek hou nie van as ek kos maak, die kos moet so koud staan en koud raak nie. Gemaak. Ja, maar sit. My word, my mond is waterskoon. Kom eet. Waar begin ek? Jy kan besluit waar ook al jy wil begin. Jo. Is fyn, ek wil eers hê jy moet eet. Okay, dankie. Ja. Massage boek nee, baba. Ja. My massage. Ek gaan. Ja, dan gaan my ek kan kos maak. Ja. Gou gou, jy sê my is op pad te begin ek te kook. Jo, die hoender is 'n wenner. Lemon and herb. Miskien ek het net geëksperimenteer met verskillende Lemon and herb. flavors. Lemon and herb. Homemade chocolate, My baba triple chocolate. spoil vir my. Triple chocolate moist koek. Hou by baba, jy moet dit Oh my. proe. Made by me. Proe, ek het almost alles Hier mos staan gemaak. 'n Wimpy op. Kykie. Daar staan 'n Wimpy op. Proe. Nee, hier staan Wimpy Maar op. jy het nou heeltyd nie geweet ek het dit by Wimpy gekoop nie, nee. Want dit proe homemade. Wimpy Glengarry het eintlik die kos ook gemaak en weet jy wat? Hulle het dit kom deliver takeaways. Ek het eers gehoop om te ry Ek het nie. geweet dis Wimpy se kos. Maar dit het lekker geproe, nee. Ons het dit elke aand. Ek maak nie meer kos nie, ek hou nie van kos maak nie. Net so, baba.